ons is hier omdat ons uw woord wil verstaan. Ons is hier omdat ons wil hoor wat u voor ons wil sê. En ons weet baie duidelijk dat die woorden van de mens dit niet voor ons kan brengen. Maar ons weet dat waar ons uw woord lees, daar is u nabij. Ons gaan dan in die aand op u wacht. Amen. Als ons die Bijbel begin optel en begin studeer, dan kom je baie vinnig tot die besef dat daar een strijd tussen goed en kwaad woed in die woord van God. Je hebt al gezien die aand ons Openbaring hoofdstuk 12 bestudeer het, dis een probleem wat al in die hemel begin het, by Satan zelf. Satan was nooit als een Satan gemaakt of een duivel gemaakt nie, hy was Lucifer die more ster, met een vrije keuze. So as ons die Bijbel begin bestudeer, dan kom ons baie gauw achter dat daar een strijd tussen goed en kwaad is. Een baie felle strijd, een georganiseerde strijd. Jezus die Seun van God, lei op een machtige wijze, en ik wil graag hê met die paragraaf hier vol. Jezus die Seun van God, lei op een machtige wijze, hierdie strijd tegen die kwaad. Hij doet het in liefde. Hij doet het met moed, met wijsheid, met vriendelijkheid, met geduld. Daar is integriteit in Jezus wanneer hij met na u en my nader komt, terwijl hij eindelijk om niet eens lief het nie. Maar hij daarna smag om leven voor u te kan gee. Daar is teerheid bij hom, daar is kalmte, daar is sympathie, daar is medelijden, daar is tact, daar is hartelijkheid. Sy leierskapstyl is een van bezorgdheid en skoonspel selfs vir sy gedigste vijand. Ja, Jezus is ten volle waardig dat u en ek hom moet aanbid. Maar teenoor hom staan iemand. Hy lei die magte van die bose in een verwoestende aanvalle op Jezus en sy volk. Daar die iemand noem die Bijbel en vooral dan die boek Openbaring, die Satan, die ou duivel. Als leier is hy strijdlustig, venijnig, gevoelloos, hartelijk, gewetenloos en ongelooflik soos dit blyk. U sal het sien deur vleg in die boek Openbaring, veg hy vir aanbidding, vir gehoorzaamheid aan hom en hy tot een groot mate geslaag. En daar is een specifieke rede hoekom hy geslaag het. Ons hoop dat u gaan het vanaand in die Bijbel raak sien. Dis u en ek, onthou u en ek kan net subjectief mislei word. Misleiding neem aan, hy kry teelaarde binnen in dit wat in jou woed. En daar is geen mens wat uit sy eie God soek nie, hy het hulp van die Here nodig. Ons hoop dit gaan duidelijk naar voren kom. Nou hier gaan die lezing vanavond interessante wending neem. Ons wil vanavond die geestelike pad stap, samen twee Bijbel karakters. Ons wil samen met Daniel en samen met Nebukadnezar voor een oomblik stap. Ons dink ons gaan baie leer daaruit. Daniel stel die ware kind van God voor en Nebukadnezar versimboliseer hulle wat die Here nie wil volg. En ergens hier tussenin stap u en wandel u en ek ook. Kom ons neem die inlichting stadig in voor ons gaan lees uit die Bijbel. Daniel, wat deur sy verhouding met God kracht krijgt. Onthoud dit slechts als die Here vir jou komt iets hier in jou binnenste doen wat jy vir jouself nie kan doen nie, wat daar wasdom in jou leven kom. Daniel het hier die verhouding. Daniel wil graag die wil van die Here doen. Hy het die Here lief. Hy het besluit om die wet van die Here te doen. En daarom sê die woord, een tekst wat ons al baie vir u gelees het. En dit is dan ook vanavond ons eerste tekst wat ons saam lees. Wie my gebooie het en die bewaar, dis hy wat my lief het. Wie my lief het, gaan die Vader en ek ook lief het, en ons gaan by hom woning maak, ons gaan ons onszelf van hom kom openbaar. En dis vandaar waar Daniel en enige mens wat God wil dien, sy kracht put. Wanneer gaan God in u hart begin lewe? Die dag as u, die enigste gedeelte van hierdie boek wat self deur God geskryf is, die 10 gebooie sal neem en sê, maar dis die lewensreël. Ek wil een liefde teenoor God hê. Ek wil een liefde teenoor my naaste hê. En dis slegs moontlik as God jou kom wederbaar, binnen in jou kom woon. Die keuse, die besluit rus by jou. Wie my gebooie het en die beklemtoone die en die bewaar, dis hy wat my lief het. Wie my lief het, hom sal die Vader lief het en ons sal na jou toe kom, sê Jezus en sê God die Vader, sê die Heilige Gees en ons gaan binnen jou kom woning maak. En dis van waar Daniel sy kracht put. Kom ons stap oor na Nebukadnezar.
Nebukadnezar symboliseert die mens wat niet samen met God wil leven nie. Dis sy keuse. Hy begeer nie 'n verandering nie. Die mens wat net voor homself lewe, die mens uiteraard is in een rebellie teen God. Ja, door Adam het ons dit geërwe. Dis hoe dit bij ons gekomen. Het. Ons is in sonde gebore met al hierdie lelike neigings. Ons moet dit besef. En ons verlang nie werkelijk om Jezus verlos te wees nie. Ja, om boer mense te loop om jou doel te bereik. Dis mos maar net hulle wat nie hulle kans vat nie. Ek gebruik elke kans wat tot my kom. Ja, jou koophandel, soos die probleem by Satan ook ontstaan het. Dis hoe ons bestaan. Nebukadnezar staan vir die mens wat nog net nie regtig weet van die verlossing wat daar in Jezus is nie. Hy het nog nie eens een visie daarvan nie. Hy was nog nie daaraan voorgestel nie. Nebukadnezar verteenwoordig die mens wat saam met Satan in een rebellie teenoor ons skepper, ons heiland, ons verlosser verkeer. Ek hoop dit help u om ietsie daarin u binneste van u self te verstaan. U is nie so uniek nie. Een ek worstel met dit wat nie mooi is hier in ons binneste. Paulus sê in Romeine 7 vers 15 vers 19, ek elendige mens, hy sê die goeie wat ek wil, dit doen ek net nie, maar wat ek haat, dit is ek. Ja, ma, as jy in die aand aan jou kindjie kyk, terwyl sy slaap, dan lyk sy so mooi. En dan besef jy net 'n drie kwart uur van tevore, toe sy so 'n bietjie reis gemors het. Sy het nog nie eens behoorlike koördinasie nie, maar jy verwag van haar ver bokant, en dan besef jy, en saam met Paulus roep jy uit, wat ek haat, dit is ek. Nebukadnezar staan vir die mens wat nog net nie regtig weet nie. Nebukadnezar verteenwoordig Babylon. Babylon staan vir 'n opstand teen God. Luister mooi, ek het dit vir een dik groot letters hier gebring. Wat so 'n mens nodig het, wat u en ek nodig het, is om voorgestel te word aan die God teen wie ons is. So 'n mens verkeer in duisternis. Dit is die rede waarom Jezus na hierdie aarde gekom het. Soos Johannes 1 sê, hy is ons lig. As jy net 'n oomblikie wil stilstaan, dat jy kan begryp wat daar aan die gang is. Ons loop vanaand met twee karakters saam. Daniel, die kind van God, wat God wil dien. Omdat hy die keuse gemaak het, woon God nou in hom. Nebukadnezar wat in 'n rebellie is. Nou, ons gaan die twee karakters ontmoet in Daniel hoofstuk 1. Ons moet hulle eindelijk op die dag toe Nebukadnezar, ja toe Babylon, Jerusalem inval en Jerusalem verower. Ja, dit is die dag toe Babylon, die stad van rebellie, Jerusalem, die stad van God, binnenval en dit verower. Dit is op hierdie twee dae, of liever dan op hierdie dag, dat ons twee karakters, wat ons mee vanavond gaan saamstap, ons gaan so oomblik kyk na die een, dan na die ander, om ergens iets van onszelf te verstaan vanavond. Ons ontmoet hulle die dag toe Babylon, die stad van rebellie, Jerusalem, die stad van God, dan inval. Ek wil hê u moet sien, kom ons kyk eens na Nebukadnezar. Die oomblik toe Nebukadnezar Jerusalem inneem, en daar val Jerusalem, dis duidelik dat Nebukadnezar nou oorwin. Dan wil ek hê u moet iets van sy karakter leer. Kom ons lees nou vir u vers 1. Daniel, die heel eerste hoofstuk, vers 2. Ons begin by die tweede vers. En ek wil hê jy moet onthou dat Jezus ons gevra het dat ons die boek Daniel moet begryp. En ons het tot dusver net aandag gegee aan die profesieë. Vanaand wil ek hê jy moet na die ander facet ook kyk. Die Here het Jojakim, die koning van Juda, in die hand van Nebukadnezar oorgegee. God het dit toegelaat. Ek wens ek kon met die deel hoekom. Maar kyk wat maak Nebukadnezar. Hy het 'n gedeelte van die voorwerpe van die huis van God. Toe Nebukadnezar die mure laat val, toe Nebukadnezar by daar die prachtige tempel in Jerusalem kom, toe beveel hy, breek dit af. Maar voor hy dit afbreek, stap hy in, en hy kom daar in die tempel, by die heilige gereedskap, wat daar altyd in die tempel gebruik was. En ek wil hy my nou mooi sien, die oomblik toe hy dit sien, toe sê hy, die smelt daar al daar die goud, ek wil 'n ring daarvan kry nie. Luister wat sê hy. En het hulle na sy land geneem, en het gebring in die huis van sy God geplaas, die voorwerpe het in die tempel van sy God gebring. Waarom neem Nebukadnezar hier die tempelware,
En toen hij bij zijn stad Babylon terugkomt, toen neem hij dit naar die Babylonische tempel en hij plaatste daar neer. Geliefdes, dus al jaren en eeuwen, wat die hele wereld het geweet, dat die God van Israël, God Israël was een klein nasiekie, maar daar is een macht wat altijd voor hulle geveg het. Hulle was slaven in Egypte land, daar die God lei hulle weg. Die Egyptenaar was als het ware gedwong met die 10 pla, deur die Rooi See, 40 jaar in de woestijn, deur die Jordaan rivier, Jericho's en mure val somme. Die hele antieke wereld was bewust dat daar een groot God in Israël is. En waarom Nebukadnezar nou hierdie tempel waar in neem is, ek oorwin nou. Uiteindelik is Israëlse God ondergeskik aan my God. Dis wat hy bedoel daarbij. Een slim heerser verder, ek wil hier met iets sien van jong mense. Toen Nebukadnezar deur hierdie stad Jerusalem stap, toen merk hy die Israëlitiese jong manne. Jong manne wat volgens Leviticus, volgens die begrippe van die Pentateuch groot gemaakt. Hier was jong mannen van integriteit, en weet jy wat sy vir hulle? Bevel gegee dat hulle van hierdie jong mense, jong seuns, moes uitsoek, wat vernuftig was in allerhande wijsheid, wat kennis en wetenskap het. Nebukadnezar het dadelijk die verskil raak gesien van sy Babyloniese jeug, wat net in plezier die hele dag is, en van jong mensen wat met beginselvastheid groot gemaakt. En Nebukadnezar het besef, als ik daarom zulke jong mensen in my koninkryk kon hee, weet jy wat maak Nebukadnezar? Hier kom nou een verrassing vir die jong mensen. Hulle word as ballinge geneem. En ek wil jy moet fysisch besef, geografisch, Jerusalem is een hele 600 mijl in die oude taal van Babylon af, maar daar is een groot woestijn, hulle moes bo om die woestijn wandel. Hierdie jong mense moes meer as 1000 mijl afstap. En hulle het een gedachte gehad, vir die rest van ons leven is ons slawe. Maar wie wat wacht daar vir hulle? Nebukadnezar neem hulle in die paleis in. Nebukadnezar wou van hulle totale Babyloniërs maak. Die Bijbel sê ook, hy sou hulle die skrif en die taal van die Galileërs leer. Hy sê, as ek sulke jong manne het, as hulle in Baal kan gloeien, kan ik die wereld beweeg. Ek kan iets met sulke mense van beginsel doen. Daarom, wat een verrassing vir die jong mense. Toe hulle in Babylon aankom, toe word hulle in die concentratiekampen en slavenkampen toe gelei nie, maar waarheen word hulle gelei? Na die elke dag in die koningse groot eetsale. Ja, daar in die kasernes, hulle het nieuwe kleren gekry, meer tot meer matte. Elkeen het die TV in sy eie kamer gehad. Die luksheid was daar. Ek wil jy moet besef, Nebukadnezar was seker, met hierdie eer sou hulle aan sy kant kry. Maar die dag toe hulle die eetsaal instap, en die wijn, en alles was daar. Luister wat maak hierdie jong manne. Die koning het vir hulle dagelikse portie bestem van die ete wat hy geëet het. En hulle sal drie jaar lang studeer aan die Universiteit van Babylon. Maar kyk wat maak hier die jong manne. Maar Daniel het hom voorgeneem dat hy hom nie so verontreinig. Daar die wijn, daar die vleis, daar die dit, daar die dat, sal hy nie eet nie. Hy het hom voorgeneem dat hy hom nie sal verontreinig met die spijs van die koning, met die wijn wat hy gedrink het. Daarom stap Daniel, ja, een jong man van beginsel het ook moed. Hy gaan konfronteer die hoofkok, hy gaan konfronteer die man wat as koshuisvader oor hulle aangestel is, en sy sê, asseblief, hulle vergunning gevra, stel toch die dienaars 10 dae op die proef, want die hoofkok sê, maar dis bevele van die koning, julle moet dit eet. Hy sê, geef vir ons net vir 10 dae groente en water. En wat sê die Bybel, na 10 dae, aan die einde van 10 dae, was hulle voorkomst beter, was hulle voller van vlees as al die ander jong manne. Hulle het vitaliteit gehad, waar die ander jong manne so op die tafel geleen en geëet het, nie energie gehad het nie, alles uitgebrand het, alles in welis, was hier iets wat hierdie jong manne gerig het. En vir die volgende 3 jaar, elke etenstaal, as ek vir jy verder so lees, so jy sien, dat hulle vergunning kry, ja, hulle so gezond lewe, ja, die wereld ontpop nou skielik in gezondheidsbeginsels, dis al eeuwenlang in die woord van God. Hoekom het Daniel so gestaan? Ek lees vir jy van Danielse oeroupa, koning Salomo. Kyk wat het Salomo al gesê. Wat het hier die jong manne, hier die besluit het laat neem?
Daar staan in Spreuke 1, 23 vanaf vers 1, sit jy aan om saam met die heerser te eet? Ja, hulle het nou by rykkosse by die heerser gaan sit. Hy sê, let op wat voor jou is, kyk wat se kos is daar voor jou, sit een mes op jou keel as jy goeie eetlus het. Wie van jy het een probleem hiermee? Kom, ons vraag liever nie ander nie. Maar Daniel het hierdie beginsel geken, moenie sy lekker eet begeer nie, vraag maar vir die medisyne. Ja, op het sekere tyd in jou leven, dan voel die dokter so, hy sê, hierdie lever, voel bykie hier, jy sal dit en dit moet laat. Die vet sal jy so bykie moet wegsny, die koffiekie sal jy so bykie minder moet maak. Dis beginsels wat jare lang, kyk wat sê Paulus in Romeine 12 vers 1, ek vermaan jylle dan broeders by die ontferming van God, dat jylle ook jylle lichame, want die gezonde geest kan net gehuisves word in een wat vitaliteit het. As jy altyd oormoeg is, kan jy nie eens die woord van God behoorlik lees nie. Het jy nie eens concentratie vermoe nie. Ek vermaan jylle broeders by die ontferming van God, dat jylle jylle lichame sal stel. Jy sê iets van die lichaam. As een heilige en aan God welgevallige offer, dis deel van ons redelike godsdienst. Kom ons gaan na vers 18. Aan die einde van die dag, na die 3 jaar, en enige saak en wijse inzicht, wat die koning, hy het een mondelinge examen, die van die op universiteit wat hulle mondeling gedoen het, sal weet. En Daniel hulle, hier die jong manne, wat gezond geleef het, wat beginsel gehou het, het die ander 10 maal oortref. Ek wonder hoe die Babylonis gevoel, toe al die grade die dag uitgedeel word, en al mense wat cum laude kry is wie? Hier die Babylonie, ach as kies hier die Babylonis, hier die jong manne van Israel af. Dit was Daniel hoofdstuk 2. Hier het ons 2 karakters ontmoet. Nebukadneser het die jong manne, en dis nou na 3 jaar. Wat gebeur in Daniel 2? Die Heere, die God van die hemel, besluit om Nebukadneser 'n droom te gee. Besluit om hom 'n droom te gee, maar niemand kon Nebukadneser dit verklaar nie. Uiteindelik het wie voor hom gestaan? Een van die jong manne wat cum laude geslaag het, wat beginselvas is, wat altyd energiek was, wat altyd gedeel het aan dit wat reg is. En Daniel het in die teenwoordigheid van die koning gesê, koning, hierdie geheim van hierdie droom, onthou dit was die droom van die beeld, sal niemand vir jou kan gee nie, koning. Koning sê, maar daar is 'n God in die hemel wat geheime kan openbaar, hy het aan die bekend gemaak wat aan die einde van die dag sal gebeur. Koning, hier is die uitleg, dit is die droom, ek sal die uitleg vir u gee, ons studeer nie vanavond hierdie onderwerp nie, ek wil hy my net onthou wat hier gebeur het, want daar is 'n stryd in my en u binneste. Ja, koning, daar die beeld, daar die hoof van goud, koning, dis u, u is die hoof van goud, sê hy vir hom. Na u koning, gaan daar 'n ander koninkryk kom. Ja, vanaf die hoof Babylon, Mede en Perse, Grieke, tot by die Romeine, tot by Europa, en my se voorsate, tot die dag dat God van die hemel sal kom en sal oorneem, ons na die hiernamaal sal neem. God het die hele geskiedenis vooruit beplan. Ja, en ek ken ook Daniel 7 van die hele valse sataniese beweging wat teen dit sou kom. Maar dis nie ons onderwerp vanaand nie, die God van die hemel. Openbaar aan Nebukadneser en dan weer aan Daniel en hier word die hele geskiedenis verloop tot in die hiernamaals geopenbaar. U moet dit inneem. Dis belangrik dat u moet besef, dis Godse beplanning van Babylon af regdeur tot die dag van sy wederkoms. In die hiernamaals, Godse hele toekomsplan is hier geopenbaar. Ja, Daniel 2 vers 45 sê, hierdie droom is waar en sy uitlegging is betroubaar. Dis 'n groot waarheid. Die koning het Daniel geantwoord en gesê, en hier kry ons die eerste erkenning in Nebukadneser se lewe, dat Daniel hulle se God die ware God is. Daar wag 'n verrassing vir u vanaand. Ons gaan Nebukadneser, die Babyloniese koning, en hy gaan saam met ons in die hemel wees. U moet u beter self afvra, gaan u regmaak dat u in die hemel kan kom? Ons gaan net nou by Daniel hoofstuk 4 dit sien. Die koning het Daniel geantwoord en gesê, waarlik, julle God is die God van die goeie, die Here van die koning, net hy kan hier die geheime openbaar. Die eerste erkenning wat ons by Nebukadneser vind, Daniel word nou eerste minister, hy word oor al die provinsies van Babel, hy word die hoofoverste, hierdie man wat getrou bly aan sy God, wat beginsel het,
Nou kom ons bij Daniël die derde hoofdstuk. Daniël die derde hoofdstuk is 25 jaar later. 25 jaar later in die geschiedenis. 25 jaar geleden het koning Nebukadnezar gesê, waarlik julle God is die ware God. 25 jaar geleden het Nebukadnezar het hy aanvaar wat God geopenbaar, ja, in die hele geschiedenis verloop, so Babylon het een sekere facet gehad, daar so een ander koninkrijk kom, dis tot by die hiernamaals. Maar nou, in Daniël hoofdstuk 3, is Nebukadnezar geestelijk geval. Hy wil dit nie meer aanvaar nie, en hy maak een besluit, en daar kry ons die goue beeld. Ja, in Daniël 2 vind ons die hele geschiedenis, goud, zilver, koper, eiste tot die Europese naties, totdat die klip wat sonder toedoen van menshande sou kom. 25 jaar later besluit Nebukadnezar, hy verwerp nie die geopenbaarde wil van God, en wat maak hy nou? Hy maak nou weer een beeld, een ewe beeld van daardie een, maar hierdie keer is nie net die hoof van goud nie, maar hoeveel van hierdie beeld is goud? Tot by sy voete. Alles is nou van goud. Nebukadnezar is nou in een rebellie. En Nebukadnezar maak nou besluit, dat hy sal toesien, dat Babylon vir altyd sal kan bestaan. Dis onder die Satan wat hy die plan doen, soos hy later sal sien. Hy besluit, ja, hier is Godse geopenbaarde wil. Nebukadnezar sê, nee, ek sal reg deurgaan. Babylon sal bestaan. Ek sal daarvoor toesien. Daarom is hier die beeld heeltemal van goud. Babylon sal nie val nie. Is die boodskap wat hy nou aan die hele wereld wil gee. Almal het geweet, 25 jaar gelede, daar was briewe uitgestuur. Almal het geweet daarvan. En hier gaan net nou sien hoe hy dit hier die landvoogte wil werk. Maar ek wil een concept, onthou een ekke stap vanaand, nie om die studie te doen nie, om ergens te ontdek, wat is in ons binneste. Die mens wat die toekomst nie kan insien, nie wil graag sy eie wil doen. Maar daarin lees selfvernietiging. Hier neem Satan, hy Satan kapitaliseer op dit wat hier in jou binneste woed. Hy wil ons weglei van die verlossingsplan. Godse weg was geopenbaar. Onthou Markus 7, maar te vergeefs vereer julle my deur leringe te leer wat geboeie van God is. Hier was Godse beplanning. Hier is die boodskap wat Nebukadnezar nou die wereld wil instuur, die hele gouden beeld. Satan besef dat hy mense wat God wil dien, nie met die gewone versoeking sal kan mislei nie. Daarom doen hy hom voor as God, verander hom in 'n engel van die lig, gaan sit in die tempel van God, om die wereld te mislei. En vir 'n oomblikje wil ek hierdie pad stap. Ek wil hê, u moet baie mooi dink van wat u hier voor my sien. Hier is Godse geopenbaarde wil, baie duidelik in die oudste boek van die wereld, is nie net die beeld, nie net daar die toekomst nie, maar alles is vir ons gegee. Maar Satan het gesorg, hier is een rebellie teen God en sy geopenbaarde wil, en God, Satan weet baie goed dat die mens op daar die pad eindelijk wil wandel. En daarom het Satan nou een namaaksel. Ek wil vir u sê, van elke hoofleerstelling wat het Satan een namaaksel gemaakt. Ja, een van die hoofboodskappe in die boek Openbaring, van dat die verborge inligting oopgemaak word, vind ons in Openbaring 12, Godse bruid. Mense wat soos Daniël God wil dien, die rein kerk van Openbaring 12. Maar om die teenvoede daarteen te wees, kry ons die hoervrou van Openbaring 17. Kry ons die hoervrou van Openbaring 17. Ek wil stadig hierdeur gaan. Ja, die een van die groot leervakke van leerpunte in die boek Openbaring is, die reinvrou teenoor die hoervrou. U sien dit hier voor u ook. Die reinvrou en die hoervrou. Die valse kerk is soos die goue beeld, dit lyk so goed. Sy is so welgesteld, sy is so ryk. Kom, ek lees so ietsie weer van haar. Onthou jy nog? Die vrou was bekleed met purper, met skarlaken. Ons sou onthou die Bybel noem haar die hoervrou. Sy was versier met goud en kostbare perels. En haar hand het sy die goue beker vol van die plaasvervangers van wat God regtig sê. En ek wil hê jy moet sien vanaand, hier is Godse wil, maar Nebukadnezar in die hele wêreld. Jy gaan net nou sien, die hele Babylon
'n teenvoeter teen God. Elke ding, die Rijnkerk, die valse een, Satan, luister baie mooi hierna, Satan was baie suksesvol in die namaking van die kerk van God. Al noem die Bijbel haar die groot hoer, is sy vandag met groot sukses daar. En luister baie mooi, ons het weer in groot letters hier gesit, en ons wil vir net nou die tekste lees om dit te staaf. Die mense wat nie regtig hulle lewe volkome aan die Here wil wy nie, kan hier in die namaaksel een middenweg vind. Daar is baie, God roep tot elke mens, maar as jy nie volkome jou besluit wil maak nie, is hier vir jou nou een middenweg. Luister baie mooi. Dit is nie heeltemal die wil van God nie, maar dit lyk so, dit lyk soos 'n kerk, dit is die lekker middenweg. Deur hierdie weg te kies, wat nie regtig die wil van God is nie, maar dit lyk eintlik beter. Ons het nou net, het jy nog vir Romeine 7, Openbaring 17 vers 4, van goud welgestel, versier met goud. Dit lyk soveel beter. Wat een van hierdie twee beelde het die meeste goud in? Wat een lyk eintlik die mooiste? Hierdie vergeet dat ons in een sonde nacht staan. Hierdie het een verlossingsplan tot by die voete van yster en klei, tot in die ewigheid. Ons kan nie hier bly nie. Deur hierdie weg te kies wat nie regtig die wil van God is nie, maar toch die geer daarvan het, bewys mense eindelijk wat werkelijk in hulle harte is. Of sal ons eerder sê wat werkelijk in my hart is en werkelijk in u hart is. Aan die een kant het ons die Bybel en die wil van God. Aan die andere kant het ons die in goud gehulde traditie. Die Bybel noemde die groot hoervrou, die middenweg. En God roep ons uit Babylon uit. Nou wil ek hier vir 'n oomblik, terwyl hy die twee kerke, onthou Openbaring vertel van Godse volgelinge en dan van die valses, wat dronk gemaak is deur dwaalleer. Terwyl hy dit onthou, wil ek hê hy moet die antichrist en die lamagtige dier wat ons dinsdag aand gedoen het, in kontrast sien. Toe die antichrist die pausdom die wêreld ingeneem het met al die dwaalleer, was daar mense, die hervormers, wat teruggegaan het na die, hoe Martin Lutherse hervorming begin. Martin Luther was jare al 'n predikant toe hy vir die eerste mal in sy lewe eers 'n Bybel in sy hand geneem het. Ja, daar onder in die biblioteek aan 'n paal vasgeketting was daar 'n Bybel, en van het Martin Luther die boek ontdek het, kon hy nie daar weg bly nie. Ja, daarom is mense wat vir hierdie weg, vir die kerk gesê het, maar wat jy leer is nie Bybels nie. Martin Luther was, hy en Johannes Hus, en 'n hele paar manne voor hom, het al gesê, maar jy is die antichrist. Voor die verborgen inligting nog opgemaak was, skryf Martin Luther, jy is die antichrist. Ja, toe kom hy die hele hervorming beweging, en dit was 'n sukses. Toe het Satan, wat ons maand, dinsdag aand geleer het, luister wat het hy gemaak. Vers 12, die draak wat soos Jesus lyk, hy oefen al die mag van die eerste dier uit, en hy maak dat die hele wêreld weer die eerste dier volg, dinsdag aan sy studie. Met ander woorde, en dis wat die Bybel sê, dat hy 'n beeld sou maak van die dier wat die swaar wond ontvang het. Ja, daar is die dier wat die swaar wond ontvang het, almal sê, maar dis nou die antichrist, toe dit die nuwe lamagtige beweging gekry, wat buite hom beweeg, en die wêreld weer, dit was die teenvoeter teen die hervorming. Jy moet dit besef. Kom ons kyk na nog iets wat nagemaak is, wat ons doen nie vanaand, ons wil net vir u wys, wat loop alles hierdie pad, om teenoor, hier is Godse baan, amper dieselfde, maar hy lyk toch so bietjie beter, hy het baie meer goud, hy is meer aanvaarbaar, hy herken nie regtig die sonde probleem nie, daar is 'n goedkoop genade hierby betrokke. Spreuke 28, vat byvoorbeeld die wet van God, Godse wil, die enigste gedeelte van sy Bybel, wat met sy eie hand geskryf is, is die 10 gebooie. Waardeur is hy vervang? Die wet is aan die kruis genaal. Die katholisisme, die wet van Godse krag is verwyder. Die wet hoef jy nie meer te doen nie. Dit is aan die kruis genaal. Maar kyk wat sy spreuke al reeds in 28:9. Wie sy oor wegdraai om na die wet nie te luister nie, selfs sy gebed is 'n gruwel. As u wegdraai van die wet van God, sê die Here, draai ek my oor weg van jou gebed. Prediker 12 sê Salomo,
Hierdie man wat die Here die extra wysheid gegee het aan die einde van sy skrywe sê, die hoofsaak van alles wat gehoor is, die hele taak of roeping waar God u heen roep, die hoofsaak van alles wat gehoor is, is vrees God, hou sy gebooie. Dit geld voor alle mensen. Wat God in je leven wil herstel, is een ware liefde teenoor God en een ware liefde teenoor jou naaste. Die hoofsaak van alles is dit. Jakobus sê vir ons, wie die hele wet onderhou, maar in een opstuk strijker, het maar eindelijk aan allemaal skuldig geword. Ek wil jy moet sien, Godse gebod is vervang met een baie makkeliker gouwe eenie. Maar dit is nie wie die hele wet onderhou, maar in een opzicht struikel, het eindelijk aan allemaal skuldig geword. Die een wat vir een my skok was, reg aan die begin in Genesis al, stel die Heere die 7e dag Sabbat in. Die geheim achter die 10 gebooie, lê in die persoon achter die 10 gebooie. Slegs tot die liefde in die 10 gebooie in staat, als onze verhouding met die God van die hemel het. Hy sê, Jezus, als jy hierdie gebooie onderhou, gaan ek in jou hart kom bly. Satan het dit geweet, dat dit die verhoudingsgebod is. Die Sabbat is die geheim achter die 10 gebooie. Die oomblik as jy tyd met jou Skepper en met sy woord deurbring, kry jy oë wat kan sien, kry jy ore wat kan hoor, dan word die Bybel net vir u duidelik, en u kan getuig van wat u hier gekry het. Ons het die woord van God gelees, en u het oë gekry wat kan sien. As jy kyk, daarom het Satan die heel eerste gebod vervang met een wat heeltemal makkeliker lyk. Jy moet bietjie die verskil van die twee bestudeer. Vandag soos Daniel 8 vers 12 sê, lê die Sabbat waarheid op die grond neergegooi. Sondag is nooit deur God geheilig of geseën nie. Sondag is Satan se namaaksel, is Satan se goue beeld van die heel eerste, die verhoudingsgebod. Ek wil jy moet baie stadig na hierdie punte kyk. Daar is nie een Bybelteks, daar is nie een teks in die woord van God, waar Jezus ons een bevel gee, dat ons Sondag moet heilig. Daar is nie een so'n gebod nie. Daar is nie een tekst waarin Jezus ons voorbeeld. Jezus het nooit een Sondag geonderhou nie. Daar is nie een tekst waarin Jezus eers oor die Sondag praat nie. Daar is nie eens een tekst waar die apostels ons vraag, lang na die kruis, om die Sondag te heilig nie. Daar is nie een tekst waarin die rustdag verander word van die 7e dag, soos die gebod van God het bepaal. Ja, soos die gebod het sê, soos ons het vandag in die goue beeld kry nie. Daar is nie een tekst wat ons vermaan om die opstanding met Sondag te vier nie. Daar is nie een tekst waar die Bybel ons vra om Sondag nie te werk nie. Daar is nie een tekst waar die Bybel ons sê, hou die dag heilig nie. Maar toch is dit die aanvaarde. Ons is ingeburger, ons gaan net nou hier nalees. Die hoervrou, die Bybel sê, ons is dronk van dwaalleer. Vra elke persoon wat vandag op die straat voorbygaan, en jy sal besef, hoe perfect die goue weg, die weg van God, na een vervang het. En jy weet al hoekom God dit so gedoen het. Daarom moet ek weer vir jy vanavond wys. Sabbat is die dag voor Vrydag, die dag voor Sondag. Dit was Vrydag, sê Lukas, die Sabbat het begin aanbreek. Op die Sabbatdag het hulle toegerus as die gebod bepaal, die Sondagmorgen vroeg. Daar het ek vanavond vir u die hartverklarende woordeboek. Dit is wat in hart precies staan oor die Sabbat. Sabbat, skryf, staan in die woordeboek, is die laaste dag van die week, een rustdag gewy aan die viering van God, wat op Vrydag aand begin en op Saterdag eindig. En dan in had het hulle die gebod aangehaal. Die 7e dag is die Sabbat van die Here jou God. Precies so staan dit daar. As jy na jou almanak gaan kyk, wat die dag van die week is die 7e dag? Het jy al na die almanak gaan kyk? Het jy dit in die woordeboek gesien? Een van die grootste sake in die mense lewe om die Here aan te neem is die doop. Godse weg. En wat is daar nou, die doop is vervang, met as jy baba is, terwyl jy nog nie is, weet waar oor dinge gaan nie.
Die doop, die werkelijke doop, so weet julle nie dat allemaal wat aan Jezus gedoop is en sy dood gedoop is nie. Ons is samen met hom begrawe, ons gaan ook samen met hom opstaan. Dit is een publieke belijdenis. Satan het dit vervang deur 'n baie makkeliker een. Jou ouers bring jy sommer nog in voor jy nog eers 'n keuse kan maak. Jare later as jy 'n beroep moet maak, dan moet jou eie keuse maak. Maar hier, dis nie jou keuse nie. Wederkoms. 1518 keer staan het in die Bijbel dat Jezus gaan terugkom. Die wederkoms, Satan het 'n ander weg gemaak. Hulle noem dit die geheime wegraping. Kom, ek lees vir jy weer so ietsie. Nou vanavond wil ek jy met dit vir 'n ander rede sien. Kyk of dit geheim gaan wees. Die Here self sal van die hemel na neerdaal, sê 1 Tessalonisense 4 vers 16. Met die geroep, met die stem van die aartsengel, met die geklank en die basuin van God. Wat sê daar die tekst, dit gaan in die geheim wees? Die wat in Christus gesterf het, sal eers, en ek wil hê jy moet, vanavond gaan ek so 'n bietjie tekste bylees, wat ons nie in ons wetenskapstudie gedoen het nie, om hom so 'n bietjie beter toe te lig. Met basuin geklank, die wat in Christus gesterf het, staan eerste op. Daarna, wat gebeur na hierdie opstanding? Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet. Jezus se eie woorde, dan sal die teken van die seun van die mens in die hemel verskyn. Dan gaan die stamme van die aarde rou bedryf as hulle die seun van die mens sien kom. Openbaring 1 vers 7 sê, die dag as hy kom, elke oog sal hom sien. Kyk wat staan in vers 31. Hy sal sy engele uitstuur met harde trompet geluid. 'N Trompet is een van die luide, die instrumente wat die verste gehoor kan word. As ons vanaand, as iemand by die ingang hier op die straat op die oomblik met 'n gitaar sy musiek maak, sal ons hom hoor hier? Nee. As hy vanaand daar staan en hy blaas op 'n trompet, sal ons hom hoor hier? Gaan, hy sal sy engele uitstuur met harde trompet geluid. Dit gaan 'n besuin geklank wees. Nog iets wat vervang is, en ek gaan eindelijk aan met, is die eerste en die tweede dood. Dit word net geïgnoreer in die Bybel. En vanavond gaan ek vir jy so 'n bietjie meer tekste leer. Ek wil hê jy moet weet, hier is God se geopenbaarde wil. Waarmee was dit vervang? Luister wat hier staan. Hierdie tekst wat ek nou vir jy, paar tekste wat ek nou vir jy gaan lees, die eerste is deel van Petrus se Pinksterdag preek wat 3000 mense tot bekering gebring het. Toe die Heilige Gees op Petrus kom, deur die Heilige Gees, die Heilige Gees het deur Petrus gewerk, en luister wat sê Petrus in Handelinge 2 vers 29, deel van sy preek. Broeders, ek kan vryheid met julle spreek oor ons aartsvader Dawid. Hy gaan nou met hulle praat oor Dawid, dat Dawid gesterf het en Dawid is begrawe. Kom, ons gaan nou aan, wat sê hy van hom? Hy sê in die volgende gedeelte van die tekst, Dawid se graf is by ons tot vandag toe. Is interessant, 2000 jaar gelede het hulle nog geweet waar Dawid se graf is, vandag weet hulle nie waar sy graf is nie. Abraham, wat baie ou, lang voor hom was, ek was al by sy graf, hulle weet nog waar sy graf is. Maar in elk geval, Petrus sê die dag, Dawid het gesterf, hy is begrawe, daar is sy graf, julle weet allemaal, nou gaan hy verder. Want Dawid het nie in die hemel opgevaar, hierdie kind van God, wat psalms geskryf het, waar is Dawid op die oomblik? Dawid het nie in die hemel opgevaar nie, maar hy self sê, jy kan Handelinge 13 vers 36 bylees, Dawid het is begrawe en het verderwing gesien. Dawid het nie in die hemel opgevaar nie. Ons stap vanaan saam met Daniel. Kom, ek lees vir die laaste vers van die boek Daniel. Hoofstuk 12. Eindelijk moes ek die tweede vers ook vir jy gelees het. Daniel sê, Daniel 12 vers 2 sê, daar kom 'n uur wanneer almal wat aan die grafte is my stem sal hoor. Sommige tot die ewige lewe, sommige tot die ewige verderf. Maar kyk, waar is Daniel self? Dawid het nie in die hemel opgevaar nie, waar is Daniel? En jy gaan hier na die einde, jy sal rus en weer opstaan. Wanneer gaan hy opstaan tot sy bestemming? Aan die einde van die dag. Wat het die Bybel net nog gesê, die dag as die Here kom, wat 'n grafte gaan heel eerste geopen word? Die wat in Christus gesterf het. Kom ons kyk, wat sê Job daarvan? Wie van u het al by iemand gestaan terwyl hulle gesterf het? Kan ek die hande sien? Dis nie 'n lekker een. Luister wat sê Job hier. Maar 'n man sterwe en is magteloos. Ja, mens, blaas die asem uit. Daar sterwe jou seun, jou dogter, jou vader, jou moeder. Die mens blaas die asem uit.
Al is die grootste medici met al hulle hulp daar, hulle kan nou nie meer help nie. En nou word die vraag gevra, waar is hy? Hier is jou levenloze vader, jou moeder, jou seun, jou dochter, jou vrouw, jou man. Ja, mens is machteloos, hy sterwe, hy blaas die asem uit, waar is hy nou? So lê die mens daar, sonder om weer opstaan, totdat die hemel nie meer is nie. Dan gaan hy eers uit sy slaap wakker gemaak word. Mense, jy moet nie, hier is nie skokken, dit is een groot waarheid. Ons gaan later bij dit kom, hoekom Satan nie wil hê dat jy hier die dinge moet weet nie? Dat daar een eerste dood is, die dood wat ons moet vrees, is nie hier die dood nie, is wat die een. Wat sê Openbaring 20 vers 6? Salig en heilig is hulle wat deel het aan die eerste opstanding, oor hulle het die tweede dood. Geen mag nie. So lê die mens daar sonder om weer op te staan. Wat sê Jesus self? Johannes 6 vers 39 vers 40 vers 44 vers 54 as ek probeer om van hulle te onthou. Dit is die wil van die Vader wat my gestuur het, sê Jesus, dat al wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie, maar ek gaan hulle opwek op watter dag? Ek gaan hulle opwek op die laaste dag, vers 40. Dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat elkeen wat die Seun aanskou en hom geloof, die ewige lewe gaan hê. As jy Jesus aanskou en hom aanvaar, gaan jy die ewige lewe hê. Wanneer gaan jy opgewek word? En ek gaan hom opwek op watter dag? Daniel, gaan heen, jy gaan rus en weer opstaan tot jou bestemming, wanneer? Aan die einde van die dag. Wat sê Tessalonisense vir ons? Wat sê 1 Korintiërs 15 dae van 51 tot 55 vir ons? Die wat in Christus sterwe, gaan wanneer opgewek word? Hulle gaan die eerste uit die graf uitkom die dag as die Here kom. Nog een namaaksel, wat ons dinsdag aan vir jou skok was. Ja, die Here gee die gave van tale, om die evangelie die wereld deur te neem. En wat het Satan hiervan gemaakt? Ook een gouden namaaksel. Ja, kyk hoe lyk die ware gawe. Hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees en het begin spreek in ander tale soos die Gees hulle gegee het. Toe die geluid kom, het hulle saamgedrom, was in die war, want elkeen het gehoor hoe hulle in sy eie taal praat. Daar die 3000 mense wat tot bekering gekom het, het elke woord in hulle eie taal gehoor. Hulle was van 17 verskillende nasies. Hoe hoor ons hulle elkeen in ons eie taal? Daar is wie weet hoeveel soorte tale, sê 1 Korintiërs 14. Daar is nie een wat nie verstaan word nie. Paulus sê daarom, in een gemeente wil ek liever 5 woorde met my verstand spreek. Ja, as ek vanaand in Noorwees sou wees, en ek kan hulle taal nie praat nie, dan sê Paulus, sou hy liever 5 woorde gou gaan leer. En as ek in die Noorweese taal vir hulle kon sê, die Here is lief vir julle, sal jou tannetjies traan af, hier kom hier die oukie wat van ver af kom, maar hy sê daar waar in hulle taal so gebroken, die Here is lief vir julle. Paulus sê, as ek by jou plek kom, waar ek die taal, sal ek liever 5 woorde met my verstand, dat ek verstaan, as 10.000 in die taal, wat die gemeente nie, maar wat het Paulus, wat het die duivel gemaakt van die grootse gawe? Hier is Godse beplanning, hoe die evangelie die apostels wereldwijd geneem kon word. Hoe het Satan dit vervang? Verstaan nie? Die Heilige Gees. Ja, geliefdes, glo nie elke gees nie. Die mens word vandag so geleer, elke indruk wat hy kry, wil hy volg. Paulus sê nee, beproef die geeste, 'n derde van die hemelse engele. Kom ons stap nou terug vir 'n oomblik, en nou kom daar 'n groot oomblik. Daniel 3. Ek wil hê jy moet nou gaan kyk presies. Ons het 'n simboliek gaan haal, die Bybel gebruik om, hier was God se wil, wat gebeur regtig met die goue beeld? Nebukadneser het vir hom 'n beeld van goud gemaak. Sy hoogte was 60 el, sy breedte was 6 el, 'n geweldige beeld. Wat maak Nebukadneser toe? Want onthou, hy wou nou nie net meer hierdie gedeeltetjie wees nie, hy wou die hele pad loop. Babylon moet vir ewig bestaan. Wat gebeur nou? Hy kry al die leier, Nebukadneser het al die landvoogde, die bevelhebbers, die goewerneurs, die skatmeesters, ja die tesouriere. Nebukadneser bekry al die wêreld, sy Babyloniese ryk, sy groot manne bymekaar. Ja geliefdes, die goue beeld is professioneel. As jy 'n verkiesings, wat is, veldtog wil wen, dan moet jy sorg dat jy jou leiers agter jou kry.
Toe Nebukadneser hierdie filosofie die wereld wou deurstuur, toe sê die Bybel, hy kry al sy skat mee, en sy bestuurders oor die provincie, allemaal kry hy bewaar. Ja, die staat het betaal, dat hulle allemaal kon kom na Babylon, hulle het allemaal by die Holiday Inn kon bly. Hulle het allemaal, die was afgevaardig om daarin te kom. Daar was een groot musiekfeest, maar met die musiek moes hulle hierdie gou, moes hulle hierdie wil aanvaar. Hulle was gedwing. As jy draai hierdie fluit hoor, die siter, die harp, die prachtigste orkeste was daar. Hierdie groot mannen, die leiers. Ja, ons Transvaalse administrateur was daar. Al die groot mannen was daar. Die musiek moes speel en dan moes ons hulle hierdie wil, hierdie gouden beeld aanvaar. Allemaal moes dit aanbid. Ek wil jy moet wees, Nebukadneser, 25 jaar later, in rebellie tegen God. Maar kyk wat nou gebeur. Maar daar was kennis van God wat vastgestaan het. Ja, toe die muziek speel en daar in die dal van Dura, allemaal plat neervallen bid, was daar jong mannen wat so, en as allemaal plat op hulle knieën op hulle male om te bid, en anders staan rechtop, hoe hoog lyk daar die mannen dan? Skielik baie hoog. Waar daar mannen is, wat maak nie saak wat nie, ek staan by Godse wil. Die tweede gebod sê, jy mag geen beeld aanbid nie, en hier staan daar die jong mannen. Al is daar een vuuroond wat brand op hulle, hulle staan. Ek wil jy moet sien die draai wat nou in die geskiedenis gekom het. Hoe dit gekom het, dat ons Nebukadneser in die hemel gaan ontmoet. Toe daar die mannen weier, het Nebukadneser toornig en woedend geword. Dis onder die leiding van die Satan, wat hy teen Godse wil gaan, en hierdie pad nou loop. Nebukadneser het gesê, hulle gaan dadelijk in die oond gegooi word, maar Nebukadneser besef, hy werk teen God, en hy gee hulle een tweede kans. Hy stel weer die muziek, die hele orkeste word weer ingestel. Het die symfonieorkeste van lang om in te stel, en hy sê, nou is hulle speel. Maar hierdie jongman sê net onmiddellik, hulle verwerp die tweede kans. Sadrach, Mesach en Abednego dan die koning gesê, u hoef nie eens voor te gaan nie. As ons God wat ons dien is in staat om ons te verlos, hy kan ons uit die brandende oond verlos, my Heer. Maar weet dit, my koning, al sou ons God verkies dat ons in daardie oond vandag sterwe, dis ons besluit. En nou is Nebukadneser wit van woede. Nebukadneser het nou baie woedend. En mens is altyd, jou nek are swel altyd, as jy pad loop wat jy weet jy nie moet loop nie, en jy word teengestaan. Een skuldige mens, een mens kreeuw baie harder as iemand op jou seer toon trap, as wat hy op jou gezonde toon trap. Wit van woede is hierdie man nou. Hy laat daar die vuur nog baie warmer kom. Maar God tree in vir sy kinders. Luister baie mooi wat nou gebeur. Hulle word die vuur ingegooi. Die manne wat hulle ingooi sterwe ook. Ja, dit moet afgedwing word. Maar die koning Nebukadneser het nou verskrik geword. Haastig het hy opgestaan. Hy het vir sy raadsmanne gesê, het ons nie drie manne binnen in die oond gesit nie? Hulle antwoord, ja my koning. Toe antwoord hy, kyk ek sien vier manne nou los binnen in die vier wandel. Ons het dan nou vastgemaak. Hulle is nou binnen in die vier. Die voorkomst van die vierde lyk soos een goede seun. Dis Jesus wat daar saam met hulle was. Onthou, jy moet besef, Jesus sê, voor Abraham was ek al. Jesus bestaan nie net van sy geboorte in Bethlehem was. Hy het as een monogonees toegekom. Ja, daar in die oond, toe God sikke, en jy moet onthou, as jy by God en sy wil gaan staan, wie gaan in jou woon, wie gaan by jou wees? Want jy gaan in moeilike situasies beland, as jy by God sy wil bly staan. Maar wie gaan by jou wees? Ek sien een foei video, Nebukadneser baie geskok. Hy besef, hy verloor nou. Al die raadsman is hy, al sy geld het hy spandeer aan die gouden beeld, hy sou die wereld herkondisioneer. Maar hy besef, hy verloor. Die grootste kracht wat hy gehad het, was om hulle in die oond te gooi. Geen mens kan dan bestaan nie. En daar stap hulle los. En dit is die gladde vierde een. En Nebukadneser besef, dit is een God. Dit is soos een goede seun. En nou kom ons by die bekeringsoomblik van Nebukadneser. Wat God nodig het, mense, is kinders soos u en ek, wat gaan staan by Godse wil. Dan sal die wereld draai. Luister wat gebeur nou. Toe het Nebukadneser nader gekom na die brandende vuur, en hy roep Sadrach, Mesach en Abednego, knegte van die allerhoogste God, kom uit! Een nieuwe mens is nou daar. Want mense het gestaan by Gods wil.
Al zou die hele wereld tegen jou draaien, het jy vanaand die moed om die geopenbaarde wil van God uit die boek Openbaring te lezen, te horen en te bewaren. God het in nodig, want dan kan die wereld gedraaid worden. Een compromis kan nooit werken. Van elke groot leerstelling van God heeft Satan zijn namaaksel gemaakt. Daar is het draai gekomen, knechten van al die allerhoogste God. En ik wil even nou zien, Nebukadnezar het al die leiders laat komen, dat hulle kon geherconditioneerd worden, hulle kon teruggaan naar hulle plekken waar hulle bestuur die nieuwe patent zou inneem. Maar hulle sien nou, daarop die landvoogde nader gekomen en hulle het nou gekyk naar die mannen. Die leiders het nou een ander boodskap teruggedra. Jy kan niet in Godse wil gaan nie. Die nieuwe Nebukadnezar, geloof sy die God van Sadrach, Mesach en Abednego. Daarom wordt hier mij bevel gegeven, hulle wordt groot eer gegeven, voorspoed voor hulle. Toen die koning Sadrach en Mesach en Abednego voorspoedig gemaakt, nou wil ik stadig vir u die groot woorde bring. Ergens in u binnenste is daar een strijd tussen goed en kwaad. Ja, stap u werkelijk met die wil van God. God het beskik, ik kan nooit weer sê, u weet niet. U het die openbaring van Jezus Christus gelees en gehoor. U het met die eie oor gezien. Wat gebeur nou? Ek wil hê, ons het net over u twee maal gesê, die mensen wat samen met Nebukadnezar stap in Babylon, die mensen daar buiten, hulle weet nog net niet van wat hier staan nie. God het instrumenten nodig. Luister hier. Mensen in Babylon kan net gehelp word om tot die Heere geleid te worden wanneer die kinders van die Heere staan soos Daniel. Wees vandag een Daniel, wees jou doel getrouw. God het beskik dat u weet. U weet vanaand wat jouw familie niet weet nie. Wat gaan u daarmee maak? Die Heere het u en my baie nodig. As u sal uitstaan voor wat werkelijk in die woord van God staan, sal baie mense uit Babylonse verwarring uitstaan. Godse oproep tot ons is, kom uit Babylon uit. Want as ons is Godse kinder, hy noem het, kom uit my volk. Dank God dat die verborgen inlichting vir u en u lewe baie duidelijk uitstaan. Satan is baie bang vir die boeken van Openbaring en Daniel, want daarin word sy hele aanval ontbloot. U het vanavond oor wat sien, ore wat hoor. En nou geliefd is die groot oomblik. Min mense daar buiten besef dat Babylonse koning Nebukadnezar in die hemel gaan wees. Gaan u saam met hom eendag in die hemel wees? Min mense besef dit. Normaalweg as ek hierdie tekste vir die mense lees, dan haal ek Daniel daarboe uit en ek vraag hulle vir die gehoor, wie dink jy het daar die woorde geskryf? Dit behaag my om julle te vertel wat God gedoen het. Dan steek die mense hulle hande op en hulle sê, dis Paulus, dis Nebukadnezar. Een brief wat hy aan die hele wereld geskryf het, sy ryk wat onder hom gestaan het, waar hy hulle eers uitgenooi het vir sy goue beeld. Wat een teenoorgestelde boodskap kom nou by die mense. Koning Nebukadnezar, aan al die volke, nasies, tale wat op die aarde woon, mag julle vrede groot wees. Nie daar's 'n vuurhoond, as julle nie my wegvolg nie, daar's die vuurhoond vir julle nie. Een nuwe mens. Mag julle, hy sê nou, mag julle gelukkig wees. Dit behaag my om die tekens en die wonders wat die allerhoogste God, die God van Israel, aan my gedoen het, te verkondig. Is Nebukadnezar nou bezig om te verkondig? Hoe lekker mens wat God ontmoet. Het jy al iemand met haar die eerste liefde ontmoet? Aan mekaar. Dit behaag my om te verkondig. Hoe groot is sy tekens? Hoe machtig is sy wonders? Sy koninkryk is sy watse koninkryk? Hy ewige, hy lei ons na die groter koninkryk. Sy koninkryk is sy ewige koninkryk. Sy heerskappy is van geslag tot geslag. Nou is Nebukadnezar weer, soos 25 jaar gelede, maar nou het hy sy hart heeltemal oopgemaak. Gaan u saam met hom in die hemel wees. Nebukadnezar het nou rustig gelewe. Ja, hy was nie oor alles sy hier meer verloor nie. Hy was nou aangename mens om hier saam te werk. Sy sekretaris is het nou nie meer gebewe as hulle hom sien nie.
Sy sekretaris het nou hom as 'n vriend gesien. Daar was nou een nieuwe mens. God het u nodig daar waar u werk. Nieuwe mensen. Mensen met kennis van die woord van God. Mensen wat kan staan. En u weet dat in die vier ronde van die leven u God bij u gaan wees. U gaan staan bij dit wat God van u verlang. Nebukadnezar het bijna geval. Vertel hoofdstuk 4 om voor ons. Daniel het vir hom gesê, daarom koning, laat my raad welgevallig aan jou wees. Breek met jou sondes deur geregtigheid, deur geregtigheid en die ongeregtigheid deur die genade. Bewys aan die ellendiges verlenging van rus. En uiteindelik gelukkig het hy herstel. Nou prys ek Nebukadnezar en ek roem en eer die koning van wie? Van Babylon? Die koning van die hemel. Sy werke is waarheid. Sy paie is reg. En hy kan verneder. Wie van u het al die gesig ook in Rome hoofstuk 4 bestudeer? Maar gaan gerust daarin. Almal wat die Here aanneem, gee hy die mag om kinders van God te word. Nou wil ons met 'n baie belangrike aspek afsluit. Sal nog so 5 minute neem. Babylon se goue beker het ons dronk gemaak. Babylon se goue beker sê die woord van God het ons dronk gemaak. Ja, Openbaring 17 vers 2, want hy praat van die groot valse kerk, met wie die konings van die aarde gehoreer het, die bewoners van die aarde het dronk geword van dwaalleer, soos een ek in hierdie wereld lewe. Voor hy hier gekom het, het die skaars van die wet van God, die Sabbat, die antichrist, het ons nie veel geweet nie. Selfvoldaan sou ons stap op hierdie weg. Die wereld het, ons is dronk van dwaalleer. Ja, sy is die moeder van die hoere, van die gruwels van die wereld. Dis wie ons gelei het. Een baie ernstige zaak. Ek wil jy met mooi, hier is een van die verse wat my promoveer, om aan te hou en aan te hou om te verkondig, al is hier die boodskap bitter in die maag, maar is eindelijk een wonderlijke boodskap. Dis Jesus' openbaring. Baie sal in daardie dag sê in die oordeel, Here, Here, het ons dan nie in die naam gesprek, hier die naam, hier die bose geeste uitgedreid, en in die naam die wonders gedoen. Hier staan mense verbaas, hier vind wonderwerke plaas by hulle, hulle is seker hulle is op die weg van God. En dan sê die Here, dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my julle wat die wet van God oortree. Ja, want Satan het die wet van God gevat, en om in goud verander, en het die aanvaarbare weggemaak. Gaan weg van my julle wat die wet van God oortree. Dis ernstig. Hoekom is dit so ernstig? En nou, ek het dit een hand vir uit Openbaring 3 gelees. Nou wil ek vir uit, laat Paulus vir ons probeer, om iets op te kraak. Hoekom, jy weet, ons lees daar die ernstige tekst nou net, dat die Here sê, jy sal nie kan ingaan nie. Gaan weg van my. Maar een mens maak ons so, as een boodskap sterk kom, en hy is te sterk, gooi hom uit. Ach, dit is onmoontlik dat die tekst dit kan sê. Ek kan dit nie glo nie. Kom eens kyk, hoekom is dit so ernstig? Laat Paulus ons help. Maar weet dit, sê Paulus, 2 Timoteus 3, van vers 1 tot 5, gaan ons vir u lees. Maar weet dit dat daar in die laaste dag, wat er daar? Laaste dag, swaar tye sal kom. Wat gaan so swaar wees in hierdie tyd? Luister mooi, want die mense gaan liefhebbers van God wees, lees ek reg, het ek reg gelees, daar sê Paulus, dit gaan swaar wees, omdat mense liefhebbers van God gaan wees, het ek reg gelees, nee, die probleem is, mense gaan liefhebbers van self wees, dit is egoïsties, hulle dink net in hulle self, hulle gaan liefhebbers van hulle self wees, hulle gaan glad nie van geld hou nie. Hulle gaan altyd mededeelsam wees. Altyd nederig. Is dit waar daar staan in die woord? Weet dit dat daar in die laaste dag swaar tye sal kom. Mense gaan liefhebbers van hulle self wees. Geldgierig. Hoor mense, geldgierig. Grootpraters. Grootprater is eintlik 'n minderwaardigheidskompleks. Ek moet altyd altyd dit so 'n bietjie uitswel by my, want ek weet dis leeg. Sonder Jesus is die lewe leeg. Grootpraters, trotsaards, lasteraars, ongehoorsaam aan hulle kinders, aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig, sonder natuurlike liefde, onversoenlik, kwaadsprekers, bandeloos, 'n lang lys,
Ik wil bij vers 5 komen voor ik verder lees. Mensen wat de gedaante van Godzaligheid heeft. Hulle gaan kerk toe. Hulle sê hulle die verlossing aan Jezus aangeneem. Hulle sê halleluja, God Jezus is mijn verlosser. Maar gaan maak met hom bezigheid. Gaan leven samen met hom. Gaan bij zijn werk. Gaan staan bykie teen. Gaan hom bykie tee. Gaan haar bykie tee. Gedaante van Godzaligheid. Maar als liefhebbers van hulself. Hulle sê ek ken God. Ik geef een deel van die kerk. Dit is waarom Jezus zei: jy sal die koninkrijk van God niet kan ingaan. Geliefde Satan weet, ons het net over jy gesê, daar is een middenweg. Daar is mense wat hulle leven niet in volle aan God wil wy nie. En daarom het Satan vir hulle lekker gouwe middenweg gekry. Dit is die aanvaarde weg. Hiermee loop allemaal saam. Die hele wereld loopt daarmee. Maar daar openbaar jy eindelijk wat jy is. Die tye hier is zwaar, want allemaal praat om hulle theekopjes by die huis, by die kantoor. Praat hulle oor die Here, maar baie min word die woord van God opgemaak en gelees om te sien wat regtig daar staan. Dit is die probleem, sonde natuurlijke liefde. Ek is een kind van God. Je kan nou nie dit aan mij doen nie. Trots. Ek hoop jy kry die boodskap nie by my nie, daar staan dit. Mensen wat de gedaante van Godzaligheid het, Openbaring sê, jy is nie koud nie, jy is nie warm nie, die Here sê, ek kan jou net, ek kan vir jou niks maak nie, want jy sê, ek is rijk en ek het rijk geword, ja, ek is op die pad, jy weet nie dat dit jy is wat jy lendig, beklaanswaardig, naak en blind is nie. Jezus, die Seun van God, wat op die kruis gesterf het, sê in sy openbaring, die hele wereld loop samen in die gouden weg. Hy sê, hulle aanbid die dier, maar hulle aanbid eindelijk die draak wat het gemotiveer het. Hulle vra, wie is aan die dier gele? Hoe kan jy sê, allemaal is verkeerd? Die Bijbel sê, sy bestaan uit volke, menigte, nasies, en die boodskap sal dit nie, wil nie aanvaar nie. Satanse gouwe beelden staan in een mooi rij. Hulle glinster so die een na die ander. Ja, Godse wet. Daar is die reinvrouw, daar is die hoervrouw. Godse wet is vervang door die wet van die dier. Godse verhoudingsgebod is vervang door die solos. Is Sunday a holy day or is it a holiday? Het is niet eens na bij die definitie van wat God betekent, bedoel het niet. Sabbat is vervang, ja nog een gouden, die doop, hier komt die kinderdoop, so mooi rokkie aan. Wederkomst, geheime wegraping. Ik probeer niet sarcastisch weer, ik wil hy moet die glinstering afspreid. Hy is met goud en goud gehul, maar dat is die leen, dat is die moeder van die hoeren, van die gruwels van die aarde. Eerste en tweede dood, onsterflike siel, gave van tale, een vreemde taal, enzovoorts, en die hele gouden reek staan daar. Gehul, gedra in een gouden beker, wat die mens drink. Ons heiland was nederig toe hy gekom het. Twee transparante. Geliefdes, maak op je hart. Die brullende leeuw is Satan. Wees nuchter, wees waakzaam, wat die tegenstander, daar staan eindelijk antichrist, die tegenstander, die duivel, loop rond soos een brullende leeuw, en hij weet, hij zal hier die mense wat hier krijgen, niet bij die carousel geval krijgen. Nie. Hy sal nie by die nachtklap kan laat val nie. Hy sal u moet laat val so. Hy moet binnen in die kerk kom sit, soos een brullende leeuw. Die groot draak is neergewerp, die slang wat genoemd wordt, die duivel en Satan. Hij wil die hele wereld is verlei, hy is neergewerp op die aarde en zijn engelen is samen met hom. Waar is Satan en die gevallen engelen op hierdie oomblik? Waar is hulle? Hier rondom ons op hierdie wereld. Soos brullende, listige wezens om u te neem. Binnen in die kerk, binnen in die leerstof, oral, moet mij niet gloeien, nie, moet geen predikant gloeien, nie, gloe net die woord. Kijk die emotie in die hemel, hulle wat verstaan die dag toe dit gebeurde, toe Satan uitgegooid was, vers 9. Daarom wees verheug, hoe hemel en die wat daarop woon. Die dag toe Satan, toe die probleem daar opgelost was, was hulle verheug in die hemel, maar hulle was net voor een oomblik blij, want toe weet hulle, wie is nou onder die skoot?
Wees verheerlijk, o hemele, en die wat daarin woord. Maar weet die bewoners van die aarde, want die duivel het nou naar jullie neergedaal, omdat hij weet dat jullie my min tyd het. Ja, en alles het hy in goud kom skoei. Suiwer goud. Alles, die boosheid daar binnen is toegemaak. Geen wonder nie, hy kom af, en hy verander homself in 'n engel van die lig. Hier die teestaaner, hy gaan sit in die tempel van God, en hy geef voor dat hy God is. Die laaste transpirant van vanavond, hy wie sy koms is, volgens die werking van die Satan, terwijl hy binnen in Openbaring 17 se kerk sit, en onthou Openbaring 17, die hele wereld, is een vrou met baie dochters. Onthou jy vers 10, hulle is 7, 5 was, jy ken daar die hele story, met allerhande krachtige tekens, en allemaal sê halleluja, kyk die wonders, met wie die konings van die aarde, ja al die regeerders is by haar, en ons is dronk van dwaalleer, wat ons vanaan, die vergelykings wat ons vir jy gemaakt het, was so skerp messe in die harten, maar dis bybels, dis beter om nou met wonde hier uit te loop, as om te laat te ween, dis Jesus Christus se openbaring. Die vrou was bekleed met purper, met skarlaken, sy was versier, sy was in goud gehul, dis so groot, dis wat alles allemaal wil hê, dis so die makkelijke middenweg, maar hierdie keer, as jy die keuse maak, openbaar jy eindelijk wat binnen in jou wese is, daarom sê Hebreërs 4, daar bly dis 'n Sabbatrus oor vir die volk van God, vers 8, as Josia julle rus gegee, sal God nie nou van 'n ander dag spreek nie, daar bly dis 'n Sabbatrus oor vir die volk van God, beijver jou om hierin te gaan, dan sê vers 12, want die woord is levend en krachtig en skerper as enige tweesnijdende swaard. Dit lê eindelijk die oorlegging van jou hart bloot. Hier is Godse weg, dit is 'n ewigheid. Dit is nie verdoesel in goud nie. Die waarheid, tot die gevalle mensdom, alles word nie mooi toegemaak nie. Hy sê ons het 'n gedaante van Godsaligheid. Eie liefde, wraaksugtig, onverdraagsaam, en ons wil sê, ons ken God. As jy die Here se wet wil doen, sê die Here, gaan hy in jou binneste kom woning maak. Hy gaan jou niet maak. Ons eindig met God se groot vers. Ek het 'n ander stem uit die hemel hoor sê, gaan uit daar uit my kinders. Hoor jy hom? Gaan uit daar uit my kinders, sodat jy in die gemeenskap met haar sondes mag hê en haar pla ontvang nie. Onthou as jy in die vuurwind gaan staan, om jy by God staan, wie gaan langs jou kom staan? Dis al hoe die pa, die ma, die broer, die kinders sal kan lig kry. Nie as hy sê, maar Here, ek kan daarom nie wil, ek moet nou in hierdie oonde gaan nie, en nou maar die pad so bietjie, die volume af. Staan by God en sy wil. Wees vandag Daniel. Wees jou doel getrou. God het u nodig. Ons wil vir u dankie sê vir manne soos Daniel en Petrus en Sadrag en Mesig en Abednego. Manne wat kan staan en weet dat u by hulle sal wees. O Heer, help ons as ons keuse sal maak om u wet ten volle te onderhou. Dis ons keuse, dis vir u bewys dat ons met u wil gaan, en dan sal u vir ons die krag gee om u kinders te wees. O Heer, kom na aan elkeen van ons. Help ons om te besef hoe nodig u ons het. Ja, dat ons die ligdraers in ons families, met elke mens waarmee ons in aanraking kan kom, en sal kom, kan wees. Kom na aan ons, en Heer, help ons om by u weg te staan, en om deur die goud van die wereld te sien. Bring ons maandag aand by mekaar. Wees met ons. Amen.